Ek hoop het gaan baie goed met jou. Baie welkom in ons oordenking tyd en dankie dat jy inskakel saam met ons. Ons is bezig in Genesis soos jy weet en ek lees graag vanoggend vir jou Genesis 47 vers 29. Toe Jakob nabij sy einde was, het hy Josef laat roep. Josef, het hy gesê, as jy my werkelijk gelukkig wil maak, moet jy my iets beloof. Kom, sit jou hand hier op my heup en gee my jou woord dat jy my nie in Egypte sal begrawe nie. As jy dit beloof, sal dit vir my 'n teken van jou liefde vir my wees. Nou ons onthou die story, hoe Josef en hoe die farao sê, gaan haal jou pa en bring jou broers, laat hulle kom bly, en ons onthou die trek, en hulle is eindelijk is hulle op 'n plek waar hulle gelukkig is. Hulle is op 'n plek waar het goed gaan met hulle, hulle is gezond en hulle floreer en hulle het genoeg kos en daar is genoeg dieren en hulle families het groter geword en hulle getal het vermeerder. Hulle is regtig op 'n geseënde plek. En dan sien ons 'n interessante ding wat Jakob vir Josef sê, maar jy moet my in Kanaan gaan begrawe. En ek en jy sal dalk dink, maar daar is hongersnood. Hoekom wil hy nou terug gaan soontoe? Dinge is nie lekker daar nie. Dit is waar hulle nou juist van afgekom het. Hoekom wil hy nou daar begrawe word? En Kanaan was die land gewees wat God aan Jakob beloof het, wat hy vir hom gesê het, hierso sal jy en jou nageslagte, julle sal hier bly en julle sal vermeerder. En dan kan jy dalk sê, maar hoekom het hy dan weggetrek? Ja, daar was 'n hongersnood gewees. En ons verstaan nie altyd God se plan nie. Ons verstaan nie altyd hoekom ons wegtrek nie. En ons verstaan nie altyd hoekom ons opeindig in 'n ander plek nie. En is dit iets vir my en vir jou, waar ons nou is, is ons tydelik. Sien, wat Jakob hierso probeer verduidelik vir hom en vir sy nageslagte is, ons bly in hierdie land, maar ons kom nie van hier af nie. Ons, die Engelse woord belong, ons belong nie tot hierdie land nie. Ja, ons bly hierso, God is goed vir ons en hy seën ons en ons het 'n awesome stuk land en grond hierso en ons floreer en ons doen goed. Maar ons land is daar. En is net iets vir my en vir jou om vandag te onthou dat ek en jy is dalk in hierdie land, in Egypte, ek noem het nou die wêreld, ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. Ons is net tydelik hier. Die Engelse woord passing through. Ons is net tydelik op reis hierdeur, en ja, dit wat ons hierso doen in hierdie land, in hierdie wêreld, maak saak. Weet, alles wat rondom ons gebeur het, die effek op ons. Maar ons is net tydelik hierso. En dit wat ons hierso doen, maak saak. Ek meen, dit wat ons hierso doen, bepaal toch waarin ons gaan. Ek meen, hoe ons die Here dien en hoe ons 'n lig is vir hierdie wêreld. Maar ons moet nooit voel ons belang nie, ons moet nooit voel, maar hierdie is, dit is alles nie. Ons moet altyd in ons agterkop hou, net soos Jakob, dat hierdie is nie my land nie. Hierdie is nie waarheen ek gaan nie, hierdie is nie die end all vir my nie. Ons moet onthou wat leef ons voor, en ons moet so leef ook, met die hoop, met die vertroue, met die wete, dat dit wat vir ons voor leef, waarheen ons gaan, dit is waarvoor ons leef. En dit is wat ons moet gee hierso. So wanneer ons deur slegte tye gaan, wanneer ons voel, jy maar, dinge kan nou nie erger gaan nie, dan moet ons onthou, hierdie is tydelik. As jy hierdie paar jare wat ek en jy leef hier op aarde moet vergelyk met die ewigheid, dan is dit nie eers 'n druppel in die emmer nie. Dit is nie eers 'n druppel in die oseaan nie. Dit wat vir ons voorlê, is amazing. Kom ek en jy skep net bietjie hoop vandag, om te weet dat hierdie is net tydelik. Hier is net 'n deurgangstyd vir ons. Kom ons maak die beste van ons tyd hierso, met die wete, dat dit wat vir ons voorlê is amazing. Daar is niks wat kan vergelyk met dit nie. Niks kan dit beskryf nie. Kom ons sien uit daarna. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U naam. Here, dankie dat U weer eens net vir ons kom bevestig, Here, dat ons bly in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons behoort nie aan hierdie wêreld nie, ons behoort aan U en U koninkryk. Here, en daar waar ons dalk baie keer gemaklik raak in hierdie wêreld, mag U regtig net vanoggend weer vir ons kom vasmaak, dat hierdie is net tydelik. Dit wat ons hierso doen en hoe dit met ons gaan, het sy dit goed of sleg is alles op en af, dis alles tydelik. Maar daar waar ons heen gaan, ons eindbestemming, Here, is dit wat saak maak. Gee dat ons oë gevestig sal hou op dit wat daar bo is, soos U in die woord sê, nie op die dinge op aarde nie, nie dinge hieronder nie. En dat ons sal konsentreer op U wil, U woord en dit wat U vir ons wil hê. Dankie dat U ons seën op hierdie reis wat ons het hierdeur. Dankie dat U ons bemoedig, dat U ons sterk maak, dat U ons krag gee en dat U Gees ons lei. Ons loof en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Asai, dankie dat jy by ons inskakel. Ons sien jou môre. Jy moet 'n great dag hê. Totsiens.
Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.